Sommer so in ons eie taal. Abba my. Wie van julle kan nog onthou wat die woord Abba beteken? Toe ons klein was en moeg geraak het, het ons vir ou Boet of ons pa gevra: "Abba my tog asseblief." As die pad vol dorings en skerp klippe was, het ons gevra: "Abba my tog asseblief." As iemand jou Abba, het jy op sy rug geklim, hom styf om sy nek vasgehou en nogal jou bene ook om hom geslaan en jy het nie gelos nie. Ek het maar altyd gedink dit is sommer net 'n boere opgemaakte woord, maar hoe verkeerd was ek nie. Die woord Abba kom egter van die Arameese taal in die Bybelse tyd. Dit is afgelei van die Hebreëse woord Av, wat ook vader beteken. Wanneer ons God Abba Vader noem, erken ons dat ons 'n kind en 'n afhanklike van God is. Dit klink wel kinderlik, maar Abba is eintlik 'n baie diep term wat ons volle persoonlike verhouding met God beskryf. Dit is dit wat ons uitnooi om hom te nader met eerbied en intimiteit. So hierdie term Abba sien ons dus as 'n metafoor vir hoe God ons deur die lewe dra. Baie soos 'n pa of 'n ouboet wat 'n kind op sy rug dra. Hierdie beeldspraak wys ons die vertroosting en die leiding en die omgee wat God ons gee. So net soos 'n kind sy pa vertrou wanneer hy hom Abba, net so kan gelowiges vir God vertrou om hulle deur moeilike tye te dra. God is altyd teenwoordig en is altyd gereed om jou te Abba. Wanneer jy oorweldig voel, herinner jouself daaraan: ek is nie alleen nie. Daar's iemand wat omgee en wat bereid is om my op sy rug te dra. As jy dalk gedink het ek suig al hierdie goed uit my duim uit, kyk gerus na hierdie paar verse wat hierdie redenasie bekragtig. Ek het jou gemaak, ek sal jou dra, ek sal jou onderhou en ek sal jou red. Werp jou sorges op die Here en hy sal jou onderhou. Hy sal nooit die regverdige laat wankel nie. En in die woestyn, waar jy gesien het hoe die Here jou God jou dra, soos 'n vader sy seun dra, al die pad wat jy gegaan het, totdat jy by hierdie plek gekom het. Geloofd sy die Here, aan God ons verlosser, wat daagliks ons laste dra. Werp al jou bekommernis op hom, want hy sorg vir jou. Hy versorg sy kudde soos 'n herder. Hy maak die lammers in sy arms bymekaar en dra hulle naby aan sy hart. Hy lei die wat klein is sagkens. My vraag vandag is: wie van ek of jy kan met eerlikheid sê ons het nie 'n Abba nodig nie?